Wil vanaand elkeen groet wat vanaand hier is. Ons dokter, peace ambassadeur, apostel Geert, ek groet u vanaand in die teenwoordigheid van julle. Kan ons die man van die Here en sy vrou 'n lieflike prys gee vanaand? Kom, kom, ons kan beter doen, ons kan beter doen. Halleluja. Ons gee ons evangelis 'n lieflike prys wat vanaand elkeen wat vanaand in 'n roeping staan, die apostels, ek groet u vanaand. En ek erken almal vanaand in die teenwoordigheid van die Here. Die inwoners van hierdie gebied, gee vir uself 'n lekker prys vanaand. Hy verlos my van al my sonde al my sonde. En hy maak my vry. En hy maak my vry. Ek wil Hy nog hê, verlos julle wat daar teen die muur staan, kom staan gou 'n bietjie nader. Come on, Moenie Jesus. worry nie, moenie worry nie. Ons is nou klaar. Ek gaan nog een keer vir jou sing. Hy Kom maar verlos bietjie nader en dan staan ons net so na mekaar. van Al my sonde, al my sonde. En hy maak my Hy maak my vry. Halleluja, kan ons die Here 'n lieflike prys gee vir daai een? Come on, is daai jou beste? Is daai jou beste? Is daai jou beste? Is daai jou beste? Halleluja. En hy maak my Halleluja, my vriend. Hy maak my vry. Halleluja. Julle kan maar rustig word in die Yes, teenwoordigheid van die Here. Hier is nou nie stoele vir almal en sitplekke nie. So as vertrou die Here, laat die Here baie vinnig met u gaan praat deur sy woord. So Johannes sê die woord van die Here bring lig en hy maak die verstandig wat dit nie geweet het. Hy is nie met my. Terwyl ek daar sit en ek sê ek wil net my lied sing vanaand, toe hoor ek daar evangelis Flip sing my lied. Toe vra ek, wat moet ek nou sing? En daai is hoe ek die Here ken. Sy hoef vir iemand niks te sê nie as hy saam met my in die gees is. Halleluja. Halleluja, kan ons die Here nog so prys gee vanaand? Maar ek so 'n klein bietjie harder, nog so klein bietjie, so klein bietjie, nie te veel nie. Okay.